Toe nie meer ernstig rugby kon speel nie, begin hy met rugby truie woeker. Want sonder die sport kan Willem de Preeu van Pretoria eenvoudig nie. Hy spog met letterlik honderde truie, maar ook ander rugby memorabilia soos dasse, stewels, balle, alles behalwe onderbroeke soos hy sê. Nou ja, ons moes net gaan kuier. Willem de Preeu word met 'n rugbybal in die hand gebore. Vandat hy oud genoeg was vir die rugbyveld, speel hy in elke skoolwedstryd. Enige posisie, solank hy net kan jol. Akite nekbesering het hom wel van grootte rugby weerhou, maar Willem het deurgedruk op die veld en eers in sy 50 sy toks opgang. En toe begin hy versamel. Jou ongelooflike passie vir die spel, waar vanaf kom het? Tjoe, as ek dink aan die laerskool daai het, ek kan nie my ooit op 'n foto van my kinderjare gedink het dat ek gesien het sonder 'n rugbybal nie. So ek was maar altyd lief vir die sport van jongs af regdeur en so ek sê ek is nog steeds, jy sien self, ek het nog steeds 'n passie. En jy het as jong knaap ook skouers geskeur met groot name, nê? Ja, nee, ek was bevoorreg my eerste wedstryd direk na my matriekjaar toe, want ek het eers Junimond Weermag toe gegaan. Toe my eerste wedstryd te speel ons teen Wanderers en toe Mouner van Heerden teen ons gespeel en daar het ek nou baie respek vir so 'n man soos hy gekry wat hy in 'n lyn staan vir 'n man en sê hoor, jy sal onthou hierso, hierdie bal is myne en jou bal is ook myne. En ons man van Leidenburg het ongelukkig het hy probeer om die tweede lyn staan probeer hy Mouner se bal vat. So hy die volgende lyn staan het hy opgehou speel. Hy's van die veld af, hy het nie weer gespeel nie. En Frik de Preeu? Hy het ons bietjie afgerig in die lugmag. Toe ek hier op Balala was in die lugmag. Ek is daarvan wel vir baie en ek weet as jy vir die dorpsspan gespeel het, dan was jy nou die ou gewees. Ja. En jy was wat 18 jaar oud toe jy vir die dorpsspan gespeel het? Dis reg, ja. Daai het ons nog nie karre gehad nie, ons nog met fietse gery rugby oefening toe en al daai goed. En toe ek die eerste keer wat hulle so bord gehad in die dorp wat hulle jou name opsit, toe jy so by die, met die fiets so stof by die bord en jy sien jou naam is in die eerste span, toe val jy amper van die fiets af, want ek het nou nie dink jy moet eerste span speel nie. En die posisies waarmee jy begin het en toe geëindig het? Ek het op laerskool het ek van skramskakel tot heel agter gespeel. In matriek my laaste jaar in die skool, skuif hulle my haker toe. Toe ek nou na die rugoperasie, eers die nekoperasie, toe sê die dokter vir my, jy gaan nie weer rugby speel nie, jy's klaar. Ek het 'n jaar uitgesit en toe begin ek skramskakel speel. En by die tweede span, dit was die van die lekkerste rugby. Ons was twee redelike gesette manne wat skramskakel en loskakel gespeel het. Ek dink ons was die dikste skakelpaar in die suidelike halfrond, ek en Willie Klopper. Maar ons het baie dreë gedruk, hulle het ons baie gebruik, maar dit was lekker rugby geweest. Mense lekkerste rugby word of in die tweede span gespeel of ons soos hulle sê die old croc soos hulle genoem het. As jy lekker rugby wat jy gespeel het. Heeltemal waar, ja. Willem word uiteindelik verkies tot keerder vir die laafveld. Hy dien ook verskeie termyne as die laafveldse spanbestuurder. Later begin hy 'n span vir ouer spelers, die Gryskatte, wat hom die geleentheid gee om sy lievelingssport tot op die ouderdom van 53 te beoefen. Wanneer het jy toe met die hele versameling ding begin? Weet jy, dit was een jaar gewees, ons het 'n Puma afsluitfunksie gehad op Witbank. Toe ek na Grant Bartel toe gegaan en vir hom gevra. Dit was 1999 en hy sê vir my, hy het vir my truis en vir my bring en hy teken toe vir my. Dis hoekom ek het hom geraam en opgesit. Dink ek, joh, dit kan ook iets lekkers wees om my besig te hou. Susanne, ek moet vir jou sê, dis nie sommer enige vrou wat sal toelaat dat haar man se passie so uitgeleef word. Hoekom laat jy dit toe? Aanvanklik het hy op die plaas 'n hele groot plek gehad en kon alles uitstel. En toe hy kom het dit begin met 'n paar prente wat rondgestaan het. En dis teen my reels. Toe sê ek van wag. Toe haal ek my goedjies af, sê ek kom, dis jou vertrek. Dis net joune. Die res is myne. Hierdie is joune. Dit help baie dat jy ook 'n groot rugby aanhanger is, né? Nee? Ja. Dis regtig waardevolle treë en treë wat 'n mens bitter lank klas gesien het. En treë wat ek nog nooit gesien het, ja. Moet ek ook byvoeg. Wat is vir jou van die waardevolste item hier? Omdat ek maar 'n groot Noord-Transvaal ondersteuner is natuurlik bakkies bote aan Joos van der Westhuizen se treë en selfs sy Joos van der Westhuizen se laaste 5 treë wat hy geruil het met die 5 nasiespan. En natuurlik Etienne Botha se treë self ook, jy weet so. Dis nie net rugby treë wat hier is. Hier's allerhande memorabilia. Ek maak alles bymekaar van die rugby spelers behalwe hulle onderbroeke so. Die hele tutu is in my versameling regtig. Hier's van alles en nog wat. Baie programme en ek het al die jaarboeke en al die van elke unie het ek 'n boek. So dit is en ja, dan natuurlik my sakwapens. Hierdie is die vlaggie, kantlyn vlaggie vir die eerste toets wat op Nelspruit plaasgevind het toe daai dubbele toets daar was. Op my hierdie trui, omdat dit 'n besonderse trui vir my is daai jaar toe ons gelukkig toets gemaak het in Namibië, toe met die langbou en die kortbou. Hierdie is die trui van CJ van der Linde. Ek wil ek het nog nooit weer aan haar gespeel want dit blykbaar nie gewerk nie.
Ek kon daar die toets om met ek in Namibia is, so ek kon daar die toets baie goed. Ja, sy. En ja, dan hier in 1933 baiekie van OP, het is my oudste item in my versameling. Ek het programme wat ouder is, maar met die item self is hy vir my baie besonder. Ja, en dan natuurlijk ons grootmaat, ou vleisversagie, ons Nelspruiter, wat van Nelspruit afkom, sy spring my op baiekie. So ek sê, ek is bevoorreg, ek het sy baiekie, ek het sy trui, ek het sy tokse. So, dit is nogal vir my besonderse los items wat ek het. Iets wat vir jou heeltemal taboe is, jy het nou al hierdie rugbytruie en jy voel, jy sal nie die rugbytruie self aantrek. Ek het nie, ek bedoel, die speler het self gesweet in die truie, en die ding is, hy moet weet, ek waardeer om as hy van my versameling gee. Ek sal hom nooit in my lewe aantrek nie, en ek sal nie iemand toelaat dat iemand uit my versameling een truie kom leen, vir bijvoorbeeld om hom te gaan aantrek na rugbywedstryd, nie, ek sal nie. Ek het twee truie wat ek aantrek, ek het my Puma truie, ek het my Noordtransvaal truie, en ek het my Springbok 7 truie, maar dit is replika so. Ek sal nooit vergeet nie, 2007, onder in Durban, ons het afgery vir die finaal daar so, en ek het ou gesien met een Natal truie, en ek het vir hom gesê, asseblief, jy het nie gesweet na die truie, en toe sê, ja, is my pas, en toe sê ek nou, wil jy hom nie vir my verkoop nie, toe sê my saam met sy pa praat, en by jou nie, is die truie my versameling, so. Nou kyk, Willem is nie bietjie trots op die rugby skoonseun waarmee sy dogter toe boonop huis toe gekom het nie. Zanjeka, sy enigste dogter, is by die Blitsbokster Werner Kok getroud. En dan het jy ook 'n baie bekende skoonseun. Ja, ou Werner, kyk, ek het my dogter gesê, want dit was vroeg in haar lewe gewees, toe sê ek van kyk, sy moet net nie by my huis aankom sonder jou moet net rugby speel. En nou ja, so het uitgewerk en wat kan een skoonpa meer vraag as vir Werner, jy weet soos, ek sê, ek het net 3 van sy hele loopbaan sy wedstryd op 7 vlak het ek gemis, so nou is hy op die 15 man, so ek gaan hom. Is daar nog een iets wat jy graag nog sal wil bekom? Daar is nog truie van die ou Protea gemeenskap in die klomp, dis truie wat nie baie beskikbaar is nie, so ek is besig, ek onder andere met Alistair Kutsie, ek praat met hom, en in die nuwe era kan ek sê, daar is natuurlijk nog 'n paar Springbokke wat my goed skuld, vir al die laafveldsmanne, wat van die laafvelds kom, Dwayne Vermeulen onder andere, en Heineke Meyer ook self, so ek het nou so pas een boodskap van hom af gekry, hy sorg ook vir my, want hy is ook een ou laafvelder, so hy sal het gesê, hy sal vir my ietsie aanstuur, so. Jy moet nou red sê, jy kyk achter mekaar in laafvelders. Ja, ons sorg vir mekaar, ja. Iets van die 1995 wereldbekerspel. Jy het gesê, jy het nie iets te, maar jy was wel daar gewees. Ja, nee, ek was daar. En as jy iets van hulle af kan kry, sal dit wonderlik wees. Dit sal een belewenis wees om iets van hulle te kry. Dit sal, ek sal dit geniet. En jy daar nog die kaartjie? Ja, ja, en my kaartjie is daar. Jy het klaar nie meer spaas hier, he. So wat plan jy om te doen met die rest van die versameling? Kijk, ek sê ons, dit gaan gebeur, en ek weet, ek is positief, dit gaan gebeur, dat die museum gaan kom, maar ek het altyd ook gesê, dit so geval, ek wil homself gaan bestuur, want ek wil vir elke ou vertel, hoor, die daai trek kom van daai ou, of daai trek, het daai ou ingespeel, so dit sal vir my rechtig, dit is maar die groot droom. Ja, ek is rugby ondersteuner hier ingekom, en ek het so lang as een WP Liga trui bijvoorbeeld gesien, so vir my was dit ook, denk, wauw, dit moet bewaar word, en dit is precies die sentiment wat jy ook deel, nee? Dis so. Ons kinders en sy kinders en sy en die kinders en kleinkinders en agter kleinkinders moet dit sien, want hulle moet weet waaroor dit gaan. Hoe voel jy as jy in hierdie vertrek inkom? Yes, dit is net lekker as jy so sien, ek bedoel alles wat jou passie is en jy sien so wat jy by mekaar gemaakt het en van elke iets kan jy iets vertel. Ek is nou in die bevoorregte posisie in die dag en kom sit jy net om te kopie koffie en kyk jy so na alles deur. Die wat weet, beweer rugby is nie een sport of een spel nie, dit is een leefwijse. En as ek so kyk na Willem de Pree se rugby versameling, dink hy verseker ook so.